Goeiemôre almal. Kom ons gaan na die woord van die Here toe vanmôre. Dis vandag die 4de Desember 2025 en ons vers vir die dag is Psalm 145 vers 18. Die Here is naby almal wat hom aanroep, almal wat hom aanroep in waarheid. As ons voel dat ons omstandighede ons onderkry, wat ons baie keer voel as ons eerlik is met onsself, dan kan ons net onthou en net weer onsself en dies om ons herinner, God is naby. En dit behoort vir ons eintlik die wêreld te beteken. Dit behoort eintlik ons grootste skat te wees, as ons mooi daarna dink en mooi daaraan onsself oorgee. Ons moet in ootmoed voor God staan en onsself oorgee aan sy krag, aan sy sterkte, in oomblikke van onsekerheid, in oomblikke van moeilike omstandighede, finansiëel of emosioneel, waar ook al ons onsself bevind. Want ons is swak, maar wanneer ons swak is, is hy sterk. Hy is werklik sterk. Hy is werklik die een wat dinge moontlik maak. Ek wou eintlik amper gesê hy is die moontlikmaker, as daar so iets is. Maar nietemin, kom ons vertrou werklik die Here wat naby is. En kom ons nader hom in waarheid. As ons gaan lieg vir onsself en gaan lieg vir die Here, dan gaan dit nie help nie. En in elk geval, die waarheid kom uit en hy weet alles. So ons kan nie vir hom regtig eintlik juis lieg nie. So kom na hom toe in die waarheid. Die waarheid is kosbaar. Die waarheid maak ons vry. So, kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Driemaal Heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Here, baie dankie dat wanneer ons swak is, U sterk is. Dankie dat ons U kan vertrou met ons omstandighede en ons situasie wat ons onsself in bevind. En al voel U, asof dit vir ons voel asof U ver is, kan ons vertrou en weet, U is naby. Dankie vir U verhouding met ons en U liefde wat U uitstort in ons harte in. Ons loof en prys U vir dit. In Jesus naam. Amen. Raai dat julle goed gaan. Mooi bly, bye.